Maak van die totale vraag en antwoord model gebruik om te verduidelik hoe toename in die rentekoers die produksie en inkome vlak in die ekonomie beïnvloed. Nou in hierdie vraag word die model vir ons gegee. Ons moet die ADAS model gebruik. En ons moet die ADAS model gebruik om te verduidelik hoe toename in die rentekoers die inkome vlak in die ekonomie beïnvloed. Met ander woorde, iets gebeur met rentekoerse. En waar gebeur dit met rentekoerse? Ja, in die monetaire sektor, op die geldmark. Rentekoerse verander en dit het 'n invloed op inkome en produksie. So wat ons eintlik hier vra is die monetaire oordragmeganisme. Die monetaire oordragmeganisme verduidelik hoe veranderings in die monetaire sektor oorgedra word na die reële sektor, die produksie van goedere en dienste. En wat is die skakel tussen monetaire sektor en die reële sektor? Wat beïnvloed rentekoerse? Toename in rentekoerse lei tot 'n afname in investering. Investering is deel van totale besteding, daarom sal totale besteding afneem wat lei tot hierdie afname in inkome. Maar ons werk in die ADAS model. Pryse is veranderlike. So die afname in vraag gaan ook lei tot 'n afname in die prysvlak. So die kern van hierdie vraag is om te erken dat ons eintlik die monetaire oordragmeganisme vra. Wat ver van ons om te verduidelik hoe 'n verandering in die rentekoers inkome en ekonomie beïnvloed. As jy dit geïdentifiseer het, is die stryd gewonne, want al wat jy moet doen is om die stappe tussenin in te vul.